destijds van die koel en reinerige Johannesburg, destijds van die nuus in Afrikaans Gooiland. Ons begin dit soos oudgewone bydink van die alles geëis teëgekom is. In Johannesburg, die hele tyd die Botterfie en die hele tyd alles geëis. 10 mense is dood in die munisipaliteite in Gqeberha. Alle wat ek so gesê weer van af te kom. Na die inkoms en na die eerkoms. Die munisipaliteite Gooiland het welkom by die ander nuus op Botterfie 3. Gooiland het welkom by die nuus 3. Gooiland het welkom by die nuus op nuus 3. So alles in munisipaliteite daar dit ingekom is. Gooiland het welkom by die weer. So dat alles in een maximum van 24 en een maximum van 26. In een maximum van 24 en een maximum van 26. Destijds Gooiland en rustige verder. Destijds in Gooiland en rustige verder.